is beter dat ek weggaan. Ek stuur 'n metgesel vir jou. Die Heilige Gees sal by jou wees, in jou woon. Hy sal jou leer, herinner aan alles wat ek gesê het. Hy sal jou in waarheid lei. Hy maak die toekoms bekend aan jou. In vriendskap kan jy hoor en sien. Hallo julle, ek kuier vandag bietjie met jou onder die tema net ek en hy. En as ek vandag so rukkie met jou kom kuier, wil ek sommer dadelik inspring met hierdie een vraag. Hoe werk jou verhouding met die Here? Beleef jy dalk soms so 'n bietjie spanning, want daar's hierdie mate van kompleksiteit, want jy wonder, met wie moet ek 'n verhouding hê? Is dit met God die Vader? Is dit met God die Seun of met God die Heilige Gees? Tot wie bid ek? Met wie praat ek? Bid ek tot die Vader, die Seun of die Heilige Gees? Of wissel ek het net elke nou en dan so 'n bietjie af, dat het vir my voel asof ek nie noodwendig een afskeep nie. Hierdie is die mysterie, maar ook die wonder en die heerlikheid van God, is die feit dat hy drie is, Vader, Seun en Heilige Gees, maar ook dat hy een is. En daarom kan ek en jy baie gemaklik met die persoon van God die Vader, met die persoon van God die Seun, maar ook die persoon van God die Heilige Gees in 'n verhouding kom staan. Kan ons met hom praat en hom adresseer as God, maar kan ek en jy ook tegelijkertijd begin agterkom en leer hoe die stemme van elkeen van hierdie drie persone van die Godheid in my lewe te kan kom onderskei. In ons intimiteit met God kom assosieer ons in ons verhouding met hom partykeer op verskillende maniere. Partykeer kom assosieer ek as 'n kind in my verhouding met God die Vader, nê. In my verhouding met God die Seun kom assosieer ek met hom as redder, as saligmaker, as geneesheer, as vriend. En daar's so baie, sê die Bybel vir ons, maniere waarop ons met hom kan kom identifiseer. Maar ook in my verhouding met die Heilige Gees kom assosieer ek baie sterk met hom as leraar, as helper, as trooster, as God by my en God in my. En hierdie is die wonder, dit is die diepte en die rykdom van om 'n verhouding te kan staan met die Here. En dit hoef nie spanning te bring nie, dit hoef glad nie spanning te bring nie. Ek hou daarvan om hierdie voorbeeld te gebruik, dit help my so bietjie nie die drie eenheid bietjie beter verstaan, en ek hoop dat hierdie prentjie dit ook vir jou beter kan verduidelik. As jy byvoorbeeld opkyk na die son, die vorm van die son, die grootheid van die son, die sterkte en die krag van die son, die invloed van die son, kan 'n mens vergelyk met God die Vader. Die lig van die son uitstraal om alles te kom verlig, en die son aan ons te kom vertoon, kan vergelyk word met Jesus Christus. En dan die warmte op my vel wat ek voel, die hitte, die aanvoelbare gevoel van die son, weer met die Heilige Gees vergelyk. Weer God met my, God in my, God naby my, God aanvoelbaar, God persoonlik. En dit help my net ook net verstaan die verskillende uitdrukkinge en hoe uniek elke persoon van die Godheid is. Daar is so baie wat ek vandag vir jou kan sê, maar my kort kuiertjie met jou is hierdie die gedagte. Dis die gedagte van the Holy Spirit is God up close and personal. En daarom wil ek en jy kom kapitaliseer daarop, nê. Jesus kom in Johannes 14 vers 7. En
En hy het sy laaste maaltyd met sy disippels en Filippus hak af en hy sê, Jesus, wys vir ons die Vader en dit sal vir ons genoeg wees. En Jesus sê vir hom, maar hoe kan jy vir my wys, hoe kan jy vir my vra, wys vir my die Vader? Ken jy my nie? Jy was dan al so lang saam met my, ken jy my nie? Weet jy nie wie ek is nie? As jy my sien en jy ken my, dan sien jy die Vader. Want ek is in die Vader en die Vader is in my. En dan gaan Jesus aan en hy sê, maar ek gaan weggaan van julle af, ek gaan julle achterlaat, maar ek gaan julle nie achterlaat as weeskinders nie, hoef jy ontstel te wees nie, hoef jy bekommer te wees nie. Want ek gaan die Vader vra, dat hy die Heilige Gees stuur, die Helper stuur, wat vir ewig en vir altyd by julle sal bly. En dan sê hy hierdie fenomenale ding, en hy maak hierdie stelling, hy sê in Johannes 14 vers 17, hy sê, maar julle ken hom, met verwysing na die Heilige Gees, hy sê, julle ken hom, omdat hy by julle bly, en in julle sal wees. Jesus sê vir hulle, in hierdie huidige dispensasies, die Heilige Gees by julle, maar daar gaan 'n tyd kom later, wat hy in julle gaan wees, maar wat vir my opmerklik is, is hierdie een woord, hy sê, julle ken hom, want hy is by julle en hy sal by in julle wees. En hier is ietsie wat ek raak sien en ietsie wat ek wonder. Wat ek raak sien is dat die vertrekpunt van Jesus, sy oortuiging is dat die disippels in 'n intieme verhouding met die Heilige Gees staan. Jy kan mos nie iemand ken as daar nie nabyheid en ook intimiteit is nie. Hier is wat ek wonder as ek na die stelling kyk. Ek wonder, is dit moontlik dat die Heilige Gees by my en jou kan wees, dat hy in ons kan wees, maar ons ken hom nie. En dit laat my wonder, dit laat my regtig dink oor dit wat Jesus hierso gesê het. Jy sien, ons allemaal het hierdie begeerte om die gawes van die Gees te sien werk en die krag van die Gees te sien werk, maar is dit ook my en jou begeerte om hom persoonlik te ken? En om die Heilige Gees te ken, impliseer 'n paar goed, nee. Soos ek nou gesê het, 'n mens kan nie iemand ken as jy nie naby die persoon is en as jy intiem is met die persoon, die nabyheid, the proximity is not the problem, ja, want die Heilige Gees is in ons lewens uitgestort, maar die intimiteit kom vra 'n paar goed. Dit kom vra die tydvraag en baie keer, en ek wil na al twee extreme toe gaan, want dit gaan nie net oor, dit gaan daaroor dat ons tyd maak, maar dit gaan ook daaroor dat ons nie net tyd maak nie. Kom ek verduidelik. Ek en jy om hom toe te laat dat hy konstant 'n inspraak in my en jou lewens het, 'n konstant 'n vriend in my lewe is, en 'n leidsman, en by my is, en 'n raadgewer, en om al daai goed toe te laat, vra dat ek sal tyd maak, ja. Maar om ook 'n tyd te maak, kan ook nadelig werk, en 'n rower wees van intimiteit. Want hier is die ding, die Heilige Gees wil nie net een tykie in jou dag heen nie. Hy wil hê dat ons constant, deurlopend, elke oomblik van elke dag, bewus sal wees, dat hy God so naby en so persoonlik in my en jou lewe is. Intimiteit vra, dat ek en jy sy begeertes en sy wil sal ken en sal verstaan en sensitief sal wees daarvoor. Dat ek nie net met hom sal praat, maar dat hy ook sal toelaat dat hy met my praat en sy hart kom kommunikeer, nee. Intimiteit sê dat ek vertrou hom. En daarom gehoorsaam ek hom. Dit, intimiteit sê ek kom gee beheer en leierskap oor aan die Heilige Gees. En die lys gaan aan en aan. En dit stop nie net by 'n oppervlakkige bewustheid van dat daar 'n derde persoon is nie. Maar soveel meer. Dat ek ook gemaklik voel om my diepste, die dinge wat ek dalk nie eers met 'n vrou of 'n kind of 'n seun of 'n pa deel nie, met hom sal deel. Nie omdat hy nie weet daarvan of bewus is daarvan nie, maar iets gebeur met my wanneer ek die diepste van myself kom ontbloot en dit ook met hom
kom deel. Dis 'n ontnigterende gedagte gewees vir my. Is om te dink dat Jesus vra die Vader dat hy die Heilige Gees sal stuur en daar's hierdie opgewondenheid want Jesus weet wat dit impliseer en wat die implikasie daarvan sal wees en hoe dit ons lewens net sal kom oplig. Maar hierdie ontnigterende gedagte is die vraag dat ek en jy eendag as ons aan die einde van ons lewens kom sal moet besin maar wat het ek gedoen met die een wat die Vader gestuur het? Het ek my lewe ook met hom kom vervleg en ten volle kom kapitaliseer op hierdie wonderlike geskenk wat die Here vir ons gestuur het? En dit is nie om jou skuldig te laat voel of om my skuldig te laat voel nie. Ek dink die grootste begeerte van die Heilige Gees, en hy het soveel rolle in ons lewens, maar ek dink sy grootste begeerte is om meer van die Vader en die Seun aan my en jou te kom wys, dat ons hulle sal ken, dat ons die volheid van die Godheid sal ken. En dat ek en jy sal gemaklik voel om en dat het natuurlik sal kom om elke dag net in verhouding te kan staan met die Here. Dat ons hom sal ken, maar dat ons ook hom sal geniet en hom sal lief hê met ons volle wese. Is dit nie waar dit gaan nie? Na aanleiding van dit wat ek nou vir jou gesê het, kom oordink 'n bietjie die volgende paar skrifgedeeltes. En ek dink dit sal vir jou meer beteken in hierdie konteks. 1 Korintiërs 2 vers 9. Kom Paulus en hy sê, maar soos daar geskrywe staan, wat die oog nie gesien het en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van die mens nog nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. En dan gaan hy verder, hy sê, aan ons dan het God dit deur die Gees bekend gemaak. Want die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Hier is my vraag. Is dit regtig moontlik vir my om vir my en jou om God die Vader se hart te ken en om sy liefde te verstaan? As ek nie ook in 'n intieme verhouding met die Heilige Gees staan nie. Want volgens hierdie skrifgedeelte is dit die Heilige Gees wat die diepste geheimenisse van God die Vader aan ons kom bekend maak, nê. Romeine 5 vers 5 praat Paulus van die hoop wat nie beskaam nie. Hy sê en die hoop beskaam nie want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Hier is my vraag weer eens. Hoe ken en ontdek ek en jy God se liefde? Hoe leef ons dit uit? Hoe verstaan ons God se liefde sonder 'n verhouding met die Heilige Gees? Is dit dan nie die Heilige Gees volgens hierdie waarheid wat dit in ons harte uitgestort het? Is dit nie hy wat dit kom oopbreek vir ons dat ons die volheid en die diepte daarvan persoonlik kan beleef nie? Johannes 14 vers 23, die laaste skrifgedeelte. Hier is Jesus aan die woord en hy sê, as iemand my lief het, sal hy my woorde ter harte neem en my Vader sal hom lief hê. Luister gou hierna. Hy sê, en ons, dit is die Seun en die Vader, hy sê, en ons sal na hom toe kom en by hom kom woon. Hoekom woon hulle by ons? Deur die Heilige Gees. Weer eens, hoe kan ek in 'n verhouding met Jesus Christus en met die Vader groei as ek nie ook 'n intieme verhouding met die Heilige Gees het nie? Jy sien, daar so 'n integrale werking. En ek weet, soms is dit kompleks, maar dit is eintlik so eenvoudig. Dit is nie die een of die ander nie. Dit is al drie. En hulle is so geïntegreerd. En God, die Heilige Gees, is ten volle God, soos God die Vader en God die Seun ten volle God is. En ons kan net onsself kom uitleef in die diepte van hierdie uniekheid. Intimiteit. En hiermee wil ek afsluit. Intimiteit met God sê, ek het nie net die Heilige Gees nie, maar die Heilige Gees het my. Het jy 'n behoefte dalk om net meer te ontdek en te groei in die diepte van jou verhouding met die Heilige Gees? Ek dink byvoorbeeld aan Lukas 11, waar die disippels dieselfde begeerte het. Begeerte aan verhouding, en daarom kom vra hulle vir Jesus. Jesus kom leer vir ons bid.
En vanuit hierdie plek van begeerte aan intieme verhouding, kom sê Jesus die volgende vir hulle, Lukas 11 vers 9 tot 13. Hy sê, ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek, kry, en elkeen wat klop, sal voor oopgemaak word. Is daar 'n pa wat onder julle is, wat as sy seun vir hom 'n vis vra, vir hom 'n slang sal gee in plaas van die vis? Of as hy 'n eier vra, vir hom 'n skerpioen sal gee? As julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel nog baie meer. Hy sal vir julle die Heilige Gees gee vir die wat vra. En daarom wil ek vir jou aanmoedig om so vrymoedig te wees. Luister net na hierdie woorde van Jesus. As dit die ding is wat julle begeer, verhouding, intimiteit, sal hy julle weier. Vir alles het ook kom met julle verhouding met die Heilige Gees. En ek wil vir jou vra om vandag of in die paar dae wat kom, gaan sit 'n bietjie en kom maak net jou hart oop en dat die Heilige Gees jou net toelaat om daai rowers van intimiteit, daai struikelblokke, daai goed wat in jou pad staan, tot die goed wat ek vandag van praat dalk, om dit net te kom ontbloot en bekend maak en vra vir die Here. Here, kom help my om elkeen van hierdie struikelblokke te kom adresseer, want my diepste begeerte is om meer te ontdek van U en meer te beleef van U. En daarom wil ek meer ook omdraai in my verhouding met die Heilige Gees. Dis vandag Vadersdag, so gepraat van ons hemel en die Vader, maar is ook ons Vader in die hemel, maar dit is ook Vadersdag vandag. En ons kom vier elke pa vandag ook. En ek wil vir jou lewe kom bid. Vader, vandag is ek saam met elke pa kom bid, kom vertrou ek dat hulle belewenis van U as hulle hemelse Vader, hulle so sal kom positioneer en kom bemagtig om pa's te wees volgens U roeping oor hulle lewe. Ek kom bid, Here, dat U hulle harte sal vul met U vreugde en met U vrede, dat U sal kom voorsien in wat hulle nodig het, dat hulle die sterkte sal beleef. Here, ek kom dink so vandag aan pa's wat eerstens 'n kind verloor het. Of 'n pa verloor het. Ek kom bid, Here, vir elke pa wat vervreemd is dalk van sy kinders as gevolg van 'n gebroke verhouding. En ek kom vertrou, Here, dat U stukkie vir stukkie U vrede sal bring en hulle sal kom bedien met U genesing. Ek bid op hierdie dag, Here, dat hulle so bewus sal wees van U liefde en dat U alles kom heel maak en kom reg maak en dat U ons kom herstel en kom bemagtig en mag hulle dit so persoonlik beleef. Ek kom stuur hulle vandag, Here, in U naam. Ek kom spreek U seën en U waarheid oor hulle lewe uit. En ek kom bid, Here, dat hulle spesifiek in die krag van die Heilige Gees sal leef en dit sal beleef persoonlik in Jesus naam. Amen. Seën vir jou.